met die verskil wat ek probeer verduidelik het oor die ou verbond en die nuwe verbond en oor die bloed van Jesus, moet ons nou kom by die plek waar ons moet gaan kyk in absolute detail in Jesaja 53. Baie belangrike skrifgedeelte, daai hoofstukke. En dis ook selfstudie, jy moet daarna gaan kyk. Maar kom ek maak dit vir jou prakties. Ou verbond was die bloed van bokke, beeste, skape, whatever. En wat ons moet verstaan, dit het meegebring 'n uiterlike reiniging. Met ander woorde, sy uiterlike reiniging het plaasgevind. Maar binne het niks gebeur nie. Sien? Want dis waaroor dit gaan. Vat 'n hond. Ons sal nou gaan en hy sal sy braaksel daar uitgooi. En dan sal ons hom nou vat en ons sal hom nou was en ons sal nou te kere gaan, maar dit is nie lank nie, dan gaan hy weer terug soontoe. En jy nou al gedink aan hierdie situasie waar jy wedergebore kinders van die Here het. Jy het dit ook al gesien, hy loop rond en hy sê nee, ek is gered, ek is wedergebore. Ek verstaan. Maar hy kan 'n ander vrou nie uitlos nie. Of sy kan 'n ander man nie uitlos nie. En dan pleeg hulle 'n oorspel, en dan is dit nou 'n vreeslike groot jammerte, en Jesus is getrou en hy vergewe hulle, en alles dinge is, en dan gaan hulle weer terug en doen dit weer. Want ons dink dis die mens wat daardie wilskrag het om dit te stop. Dis nie so nie. Ons moet dit verstaan. As die Here hom nie van binne af skoon gemaak het nie. As die Here hom nie binne 'n transformasie in sy lewe gebring het, gaan hy aanhou daarmee. Dis waarom ons moet verstaan. Die bloed van diere kon dit nooit doen nie, maar ons hou die heeltyd aan met 'n gesindheid in ons gemoed met die beginsels van die ou verbond. Hy het ons skoon gemaak met sy bloed. So wat het gebeur? Jesus kom en hy loop sy lewe op aarde soos hulle die lammetjie gebring het, sonder vlek of rimpel. Hang aan die kruis. Toe dit donker word, toe absorbeer hy alles op die aardbol in sy liggaam. Met ander woorde, dis in sy bloed opgeneem en dis waar sy lewe is. Al die vloeke, ek gaan lees het. En hy vat dit en hy gaan stort dit uit in die tabernakel. Eens en vir altyd gedoen. Ok. Nou het hy dit gedoen. Nou staan hy mos in die volle geregtigheid. Sy lewe, sy bloed, sy innerlike wese is skoon. Dis waarom hy sê, as jy in my is, daar lê hy. Jy en my, ek en jou, ons en God. Wat beteken dit? Daar's 'n samesmelting. Daar's iets wat gebeur, waar ons in mekaar inweef, in mekaar instap, waar sy lewe my lewe word. Daar's die ewige lewe. So die lewe in Christus word my deelagtig. Dis waarom God die Vader na my kyk en vir my sê, maar ek is die geregtigheid van God. Want ek het dit wat hy in die kruis gaan doen het ek verwerf. Dis waar ons staan. Hy het 'n nuwe verbond ingelei, deur alles op hom te neem, en hoe het hy dit gedoen? Om te sterf. So Jesus lyf die nuwe verbond in, deurdat hy gaan sterf het.
kom daar 'n nuwe verbond tot stand. Maar kyk sy beloftes op hierdie nuwe verbond. Hebreërs 10 vers 16, kyk net 'n bietjie daar. In Hebreërs 10 vers 16, lees ons, this is the agreement. Kyk nou mooi, die nuwe verbond is, this is the agreement. Ronde hakies. Testament, covenant. Met ander woorde, die testament is my erflating. That I will set up. Hy gaan vir ons 'n testament daarstel, en hy gaan vir ons 'n covenant daarstel. And conclude with them after those days, says the Lord. I will imprint my laws upon their heart. Daar's die verskil. Jy moet nie die wetgewing en die wette nakom asof dit iets buite jou is nie. Dit moet deel van jou lewe word. Hoe word dit deel van jou lewe? Deurdat jy een word met Jesus. I will inscribe them on their minds, on their innermost thoughts and understanding. Weet jy wat gebeur? Weet jy wat gebeur as jy een word met Christus? En jy vat die volheid van dit wat hy vir ons gegee het. Jy wil dit nie meer doen nie. Jy wil nie meer daai goed, jy wil nie meer nie. En dit wat ons gedoen gehad het in die verlede, sien ons net in die opvolgende vers. And then he goes on to say, and their sins and their law breaking, I will remember no more. So jy herinner hom elke nou en dan daaraan, want jy is geleer dat jy 'n arme sondaar is. Nou kom ek en ek sê, ons moet dit vat. En nou gee vir my sê, Krause, hoe doen ek dit? Ek onthou die dag toe ek tot die gewelddadige oortuiging gekom het, in die jare toe dit 'n geweldige sonde was om jou te laat doop. Nou praat ek van onderdompeling. Dis nie die besprenkeling van 'n baba nie, glo my. En as jy dit nou nog mee sukkel, kry die boek, dit lê op die webwerf. In moderne Afrikaans, website. Gaan lees hom. Want ek onthou, ons het die hele ding bespreek met predikant, ons het die hele ding vertel, die hele ding deurgegaan, toe sê ek, maar dominee, ek kan alleen by Jesus uitkom deur geloof. Toe sê hy, ja, nee, toe sê ek vir hom, met ander woorde, ek moet eers glo, dan word ek gedoop. Toe sê hy, ja. Toe sê ek, toe ek 'n baba was, van 2 maande oud het ek geglo. You must be joking, ek sukkel nou nog om dit te doen. Nee broer, jy het die geloof van jou ouers opgeneem. Toe sê ek, prys die Here, hulle was so ongered soos varke. Hulle het nie, nee. Toe sê nee, jy moet verstaan, dat deur die doop wat hulle gegaan het, deur die besprenkeling van die kinders, word jy deel van die verbond. Toe sê ek vir hom, chom, dit staan nie in hierdie boek nie. Ja, maar jy moet eksponensieel na die skrif kyk. Sê, wat beteken dit? Moet ek eksponensieel? Hoe moet ek dit doen? Kyk, ek is baie moeilike ou. Sê nee, jy moet gaan kyk na wat het hierdie ou geskryf, en hy het hierdie ouens aangehaal, en ek kan nou nie hulle name onthou nie. Toe sê ek van luister, kom ons verstaan baie mekaar baie mooi lekker hier vandag. Nie een van hulle het vir my gesterf nie. Not one. Jesus het vir my gesterf. God die Vader het dit goed geag om dit in hierdie boek vir my te gee. Jy kan nou die boek verander en dinge in te kere gaan, maar weet jy wat? This is as good as it gets. Dis al wat hier staan. Kom ons verstaan al die ander goed wat ons nie kan verstaan, ons gooi dit uit, dan vat ons nie die evangelies, ons vat die rooi wat hy praat, want dis die man wat gesterf het. Ons sê my niks al van nie. Maar sê vir my om te geloof hê.
Ek wil vanmôre vir jou 'n ding vertel. En so in die nuwigheid van die redding en wedergeboorte wat begin het, ons het nog maar so skeef en krom gevat. Waarom? Ek het dit ook gedoen. Waarom het ek Jesus aangeneem? Vir wat ek kan kry, man? Dit is 'n lekker deal. Hy gaan my huwelik uitsorteer. Hy gaan my praktyk uitsorteer. Hy gaan dit doen, hy gaan dit. Man, ek wil jou vertel, waarvan praat jy? Ek het net een massive probleem. Wat daar gebeur het, was net absoluut incredible. Ek het my laat doop. Ek het gegaan en ek het laat hulle my onderdompel. En toe dit plaasvind, toe is dit die grootste sonde wat ek ooit in my lewe gepleeg het. Kan jy dit glo? En nou, as iemand wat gered is, en iemand wat gedoop is, staan ons op die doop en sê, ek is ook nog gedoop. Ek wil net vir jou 'n ding sê. Wanneer het jy gesterf? Hoekom? Wel, Jesus moes gesterf het om die verbond te vestig. Nou kyk ons daarna en sê, Jesus het gesterf, nou gaan ek ook myself in 'n kruis hang. Mis die bus. Nee. Hy het gegaan en my dood wat ek moes gesterf het, dat hy gaan sterf. Ek is saam met Jesus gekruisig, roep Paulus uit. So kom ons kyk nou net 'n bietjie mooi, want op 'n stadium het ons ook nou geleer, ons moet net oorgee na die Here toe. Jy weet, jy kom tot bekering, dan bid jy die sondagsgebed, en dan loop jy een pad, en dan kom jy op die plek met oorgee. Ek moet oorgee. Het jy gesien, dit werk ook nie? Ja, dit werk nie. Ek gee dit af en môre worry ek weer. En dan gee ek dit weer af en dan môre is weer daar. Want ons is nog nooit gesterf nie. Daar's 'n geheimenis aan die sluiting van die verbond, om sy sterwe deelagtig te word. Ek moet sterf. Dan lees jy in Romeine 6, ek moet begrawe word. Het jy dit al gehoor? Is jy al begrawe, kan jy my na jou graf toe vat, Job? Ek is in sy dood begrawe. Regtig? Dink jy ek het geweet wat ek doen die dag toe ek my laat doop? Nee man, daar's nie 'n manier nie, ouens my nie dit verduidelik nie. Ek het nog gedink ek moet die Frits Kemp gedoop word, hy is die enigste ou wat verstaan hoe werk het, want hy kom daar uit die gereformeerde teologie uit. En die dag toe hy uit die NG Kerk uitkom, toe sê ek, laat ek gaan luister wat hierdie man vir my vertel. Toe vertel hy my nog in 'n apostoliese kerk presies hoe werk het. Hier, so by Doxa Duye in Pretoria. Toe sê ek, hierdie ou praat Afrikaans, ek verstaan hom. Hy kan my doop. Maar hy vertel my niks. Kom, jy word gedoop. Toe ek klaar gedoop het, wat was die groot ding? Ek moes lidmaat van die kerk word. Hallo, toe sê ek, nee, ek gaan nie lidmaat van die kerk word nie. Oh my goodness gracious me. Ek moet begrawe word. En ek moet opstaan. Sê net vir my, as ek opstaan, dan staan ek mos op in my nuwe lewe. Dan staan ek mos op, want ek is nou verenig met Christus. Deur die dood, deur my begrafnis. Sê net vir my, nou is sy lewe in my. Nou is ons in mekaar gesmeld. Sê vir my broer, het jy dit verstaan die dag toe jy gedoop is? Wel, ek het nie. O nee, nou moet ek weer gedoop. Asseblief moenie. Jy kan as jy wil. Want daar's die ouens wat die snaakse doop van Johannes gedoop het, hulle het nie verstaan nie. Toe Paulus hulle weer gedoop. Maar nee, dat is nie daar. Dit gaan oor die gebed. Nou hier kom die geweldigste uitdaging. Ek hou nie van die woord challenge, maar dit klink laat vir my klink na ANC lid. So hier is ons nou. Daardie gebed moet met omsigtigheid gebid word. Met die kennis wat jy opgedoen het tot nou toe.
Jy moet daai gebed bid met die regte motief. Jy moet daai gebed bid met die wete en die kennis van 'n verbond. Jy moet daai gebed bid terwyl jy weet dat die bloed van Jesus is kosbaar. Jy moet daai gebed bid en weet het my losgekoop. En nou word ek die verbond deelagtig. Deur my sterwe, deur my begrafnis en my opstanding. Dis die beste ding wat ek ooit in my lewe kon geleer het. En ek het baie goed geleer, seker boeke. Voor ek doodgaan. Want weet jy wat? Ek het die ewige lewe. Wat beteken dit? Ek gaan nie dood nie. My liggaam gaan dood, maar dis nie ek nie. As jy dink, hierdie liggaam is ek. Nee, chom, ek is mooi, lekker maar. En jy sê my in die hemel sien, 30 jaar oud, sjap. Ek gaan nie dood nie. Ek wil 'n wrede ding vir sê, en ek weet, die mense gaan my uithaal. Maar kom ek vertel jou wat is my begeerte. Die boek sê vir my, ek kan so met hom loop. Die boek sê vir my, hy het al my sonde gevat. Hallo pa. Hoe kan Satan nou met my Peter? Nou kyk ek daarna, en ek is nou besig om, jy weet, ek is nou besig met voorbereiding. My kinders sê vir my, pa is besig met die finale voorbereiding. Vir die groot eksamen. Ek sê, okay, wat is dit? Pa is besig om reg te maak om hemel toe te gaan. Nou sê ek, my skat, ek hoef nie reg te maak vir niks nie. Ek het klaar sy lewe in my. En nou kyk ek na verskillende mense. Hoekom verskil ons dood? Want weet jy wat, ek is nou nie eintlik lus vir hierdie pyn nie. Ek het mos nou dood, ek is nou saam met Jesus Christus. Nou land ek in die hospitaal, luister, dis pyn daai. Ek is nie daarvoor gebou nie, ek is nie 'n vrou nie. Vrou verstaan pyn, ek nie. So waarom is daar ouens wat ly as hulle doodgaan? Nie vals te benul nie. Dit 'n keuse. Daar's ouens wat, man, hy sit toe, hy loop nog, hy werk nog, hy gaan aan, hy is happy clappy, volgende oomblik een sug, weg is hy. Here, hier is my hand, ek's daai ouens, ek wil dit hê, dis nice. Ek het in die slot van 'n boek, ek het hierdie boek gelees met groot aandag. Rescue. As jy hom in die hande kan kry, Beweer se boek. Fantastic. Ek gaan nie vir jou vertel wat die boek sê nie, ek kan nie meer onthou nie. Maar ek kan een nou onthou, en dit wil ek vir jou vertel. Aan die einde, dit was 'n pastoor, en die pastoor met sy gemeente, en hoe hulle gesterf het in 'n ding, in hierdie duikbote. Jy weet, as die duikbote, die Amerikaners het mos duikbote, sulke fancy pink goed, en dan gaan hulle onder die see, want hulle kan nie swem nie, so hulle moet onder die see, en gaan kyk hulle na die visse. Ok, daai ding het uit 'n lek gekry en toe gaan almal dood, maar sy seun. En aan die einde van daai boek, toe sy seun, kan nie onthou oud van sy nie, maar hy was oud, hy was klaar, sy lewe op aarde voltooi, sy boek was afgehandel. En hy het vir my huisie, so 'n klein huisie, dis ek steek my hand ook vir hom op, so 'n klein huisie, soos 'n houthuisie, op die oewer van die Mississippi rivier gebou. En dan in die oggende het hy op die stoep gaan sit, met sy koffie, en sy wiegstoel. Jy weet daai, wat noem hulle dit? Is 'n wieg, 'n rocking chair, daar sê, praat met my Afrikaans. En dan rock hy sy chair, dan drink hy sy koffie. Een oggend sit hy op die stoep. En hier kom 'n man aangestap.
Die storie tref my elke keer om te dink, hoe wonderlik kan dit wees? Kan nie mooi sien wat dit is nie, maar hy sien die man kom aangestaan, en hy sê, maar ek ken hierdie ou. Hy sit sy koffie neer, en hy staan op, en hy loop teen die trappies af. Toe hy so eindloop, toe struikel hy, en hy val. En hy staan op. En toe hy opstaan, toe staan Jesus voor hom. Toe sê hy, ja, my goodness, dis die ou wat ek ken. Maar hy kom agter, is iemand wat op die paadjie lê. Toe draai hy om te kyk, wat ou lê nou op sy paadjie, wat hy nou geloop het. Toe sit sy liggaam. Gestruikel, opgestaan, in die lewe. Weet jy nie so dit gaan nie? Ek dink het lê in die kruis. Dink jy nie dis waarvoor ons moet leef nie? No doubt. Dink jy nie dis awesome nie? Ek dink dis awesome. Dan kry ons, wil jy nou maar vertel, as ek lê en stoei in die hospitaal, en dinge is ek so vol son, ek weet. Al wat ek sê is, ek weet, daar's verskillende ouens wat op verskillende maniere doodgaan, en ek wil doodgaan soos daai ou. Mag die Here my daai versoek gee. Maar jy kan ook. Een sug, een struikeling. Het ek Jesus geken, terwyl ek op aarde geloop het. Het ek hom geken. Want as jy gaan kyk na die definisie van die ewige lewe, dan sê dit, it is to know God. Terwyl jy hier op aarde loop. Broer, sterkte vir jou. Ek glo, hoop en vertrou, dat jy hierdie bloed sal absorbeer. Hierdie lesing oor die bloed in diepte sal absorbeer. As jy daarna luister, soms so nie verby gaan, mag die Here jou seën. Sodat wanneer ons kom by die dag, dat ons hierdie verbond moet sny, dan weet jy presies waaroor dit gaan. Dan weet jy presies waaroor jy bid. En dan sal jy jou commitment hou. Dan sal jy bly by dit wat jy aan God toegewy het. Want jy het geweet wat jy doen. Nou ja, sterkte. Sterkte tot ons mekaar weer sien.